Welkom by ons video oor die bemeestering van sluiterspoed, diafragma en ISO-instellings in fotografie. Hierdie elemente is noodsaaklik vir kollegastudente wat hul fotografievaardighede wil verbeter en die perfekte blootstelling in verskillende ligtoestande wil bereik. 'n Vinnige sluiterspoed verminder ligtoegang, wat lei tot 'n donkerder beeld, terwyl 'n stadige sluiterspoed laat meer lig toe, wat die foto helderder maak. Begrip van hierdie balans is noodsaaklik vir effektiewe ligbestuur. 'N Wye diafragma laat meer in lig, wat die beeld helderder maak, terwyl 'n noue opening verminder ligtoegang. Hierdie instelling beïnvloed ook diepte van veld. Balansering sluiterspoed en diafragma is die sleutel tot die verkryging van die verlangde blootstelling. Deur hierdie instellings saam aan te pas, word onderblootstelling, waar beelde te donker is, of oorblootstelling, waar hulle te helder is, vermy. In helder toestande gebruik 'n nouer diafragma of vinniger sluiterspoed kan oorblootstelling voorkom. Diafragmaveranderinge nie beïnvloed nie net lig nie, maar beïnvloed ook die diepte van veld, wat die komposisie beïnvloed. 'N Wye diafragma skep 'n vlak skerptediepte, wat onderwerpe isoleer, terwyl 'n nou diafragma verhoog diepte, wat meer van die toneel in fokus hou. Lang beligtingstyd word bereik met stadige sluiterspoed, wat ideaal is vir lae ligsituasies. Hulle vang meer besonderhede vas, maar benodig dalk 'n driepoot om onskerpte te voorkom. Hierdie tegniek is perfek vir nagfotografie of die vasvang van beweging op kreatiewe maniere. Ten slotte, deur sluiterspoed en diafragma-instellings te bemeester, kan fotograwe lig en blootstelling effektief beheer. Vir kollegastudente is die begrip van hierdie konsepte noodsaaklik om hoë gehalte beelde te produseer, veral in uitdagende ligtoestande. Dankie vir die kyk.